Ons is besig om te kyk na die geskenke wat ons van die Here ontvang. Een daarvan is wel genade. Kom ons lees 1 Korintiërs 1 vers 4 tot 5. Ek dank my God altyd oor julle vir die genade wat hy in Christus Jesus aan julle geskenk het. Want in hom het God julle in alles ryklik geseën, veral in die gawes van woord en kennis. Paulus sê hier vir die Korintiërs, luister ouens, God het vir julle baie, baie gegee, baie geskenk. Deur die feit dat hy genade aan julle gegee het, het julle by Christus uitgekom en nou het julle soveel meer gekry. In alles. God het julle in alles, sê hy, ryklik geseën. Nou ek dink nie dit is net vir die Korintiërs bedoel nie. Ek glo dat elke mens wat in Christus die genade ontvang het, word ook deur God in alles ryklik geseën. As ons dit maar net wil raak sien, net daarvan bewus gemaak kan word en net weer waardering sal hê vir al die wonderlike dinge wat hy vir ons gee. Ryklike seën wat hy oor ons uitgiet. Hy noem hier die gawes van woord en kennis. Ag, ek dink dit is basiese dinge. Dit is tog so belangrik dat ons hierdie gawes in ons lewe sal hê en erken en dit sal toepas. Beteken maar net, wees versigtig wat jy sê. Gebruik die kennis wat jy het op die regte manier met insig en dit lei tot wysheid. Loop mooi.